Vandag is Woensdag 7 Januarie en ons is tans in die kerklike seisoen wat ons noem Epifanie. Die fokus van Epifanie is die viering van God se verskyning en bekendwording aan ons. Jy sien, Epifanie verkondig dat God hier is in ons midde soos wat ons hierdie nuwe jaar inbeweeg. En reg deur die Bybel sien ons hoe dat mense van God se teenwoordigheid bewus raak en hoe hulle daarop reageer. Nou, Epifanietyd daag ons uit om voor God se aangesig te leef en ons identiteit daar te laat vorm. Vandag reflekteer ons verder oor hierdie tydperk van Epifanie met die tema Soek God se leiding in alles. Ons teksgedeelte is Spreuke 3 vers 5 tot 6. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Selfs hier in 2026. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Jy sien, hierdie wysheid is om te sê wees teenwoordig. Leer om teenwoordig te wees in elke oomblik van die lewe. Fokus op die huidige oomblik, waardeer dit en laat nie die beslommernisse van die verlede of die sorges oor die toekoms jou van die hede beroof nie. Hou dus jou oë gefestigd op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. En so Spreuke sê, ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop vir 2026. God het mens geword en tussen ons kom woon. Raak dus so aan die begin van die jaar diep bewus van die Gees van God wat in jou woon en jou bewoon. Kom ons bid saam. Here, ek plaas my vertroue in U. Lei my in hierdie nuwe jaar in. Help my om U te ken in elke aspek van die lewe. Ek maak my paaie gelyk volgens U wil. Lei my weer, Here. Ek bring die jaar voor U aangesig. Leer my deur die Gees en lei my op die pad van waarheid en geregtigheid. Help my om U wil te verstaan en daarna te leef en te streef. Amen.